jou probleem is nie eintlik die probleem nie, maar hoe jy dit sien, dis dalk die probleem. Na 'n kort lewe van 13 jaar het Rebecca Taylor meer as 55 operasies en mediese prosedures ondergaan en ongeveer 1000 dae in die hospitaal deurgebring. Nou Christine Taylor, Rebecca se ma, sy praat met die gemak van 'n dokter oor haar dogter se gesondheid en al die komplikasies wat sy al ervaar het. En die woordeskat van die meeste ma's sluit mos maar woorde in soos mode en klere, as jy met jou dogter gesels, wegneem etes, oorslaappartytjies en sinne soos te veel tyd op die foon. Christine ken hierdie taal, maar sy is ook vlot in die dialek van bloedselle, stente en meer onlangs beroerte weens bloeding. In haar blog skryf sy: die afgelope week se nuwe landmyn was juist die frase moontlike beroerte weens bloeding, woorde wat ek al tientalle kere by verskeie dokters gehoor het, weer en weer en weer het hierdie woorde deur haar kop gemaal en haar gedagtes oorgeneem. Sy sê dit was emosioneel verminkend. Dis in hierdie omstandighede dat sy spesiaal gefokus het op die onderwerp oor bekommernis en juis alles rakende wat Filippense, wat Paulus geskryf het daaroor, Filippense 4 vers 6 en 7 sê, moet oor niks bekommerd wees nie, maar bid oor alles. Vra alles wat jy nodig het van God, terwyl jy hom ook dank vir alles wat hy doen. Sy het haar versoeke aan die Here voorgeles, soos wat sy dikwels in die verlede gedoen het, maar hierdie keer het sy meer nodig gehad. En deur Filippense 4, 8 en 9 as haar riglyn te gebruik, het sy tog meer antwoorde gevind. En dis presies wat ek ook vandag met jou wil deel, wat dalk ook deur 'n klomp bekommernisse moet werk. Ten slotte broers en susters, vul julle gedagtes met alles wat waar is. Wat is op hierdie spesifieke oomblik waar in jou lewe? Dalk so eenvoudig soos die seën van almal in jou gesin wat saam aandete kan eet, dat daar wel kos is, dat jy dak oor jou kop het. Vul jou gedagtes met alles wat eerbaar is. Vul jou gedagtes met alles wat skoon is. Vul jou gedagtes met alles wat suiwer is. Met alles wat lieflik is. Vul jou gedagtes met alles wat lofwaardig is. Watter deeg is daar nou in my lewe? Stel jouself voor, die seën om te kan kyk hoe 'n wonderwerk voor jou lewe ontvou. Watter lofwaardige saak sien jy raak? Dalk net die seën om die Here wat ons lof verdien te kan aanbid. Vul jou gedagtes daarmee. Ek wil dit so graag ook gou vir jou uit die Amplified lees. Luister gou hoe mooi sê hy dit. Finally, believers, whatever is true, whatever is honorable and worthy of respect, whatever is right and confirmed by God's word, whatever is pure and wholesome, whatever is lovely and brings peace, whatever is admirable and of good repute, if there is any excellence, if there is anything worthy of praise, think continually on these things. Center your mind on them and implant them in your heart. Nou hierdie moeder het, deur diep oor hierdie dinge na te dink, kon sy vreesaanjaende woorde, beroerte weens bloeding keer om al die vreugde uit haar lewe te kom steel. Die mag van hierdie woorde om angstigheid in jou te skep, kan jou verbreek van hierdie fokus uit Filippense uit. En hierdie vrou het in hierdie omstandighede gesê, toe ek my gedagtes gevul het met hierdie oorvloedige seëninge wat ek op daardie oomblik in my lewe ervaar het God se vrede, wat meer is as wat 'n mens oor kan dink, inderdaad oor my hart en oor my gedagtes die wag kom hou, want ek behoort aan Christus Jesus. 'n Ware en 'n onverwagte wonderwerk kan dan gebeur. Het jy gelet op wat Christine gedoen het? Die woorde beroerte weens bloeding het soos 'n donderwolk oor haar lewe gehang. En tog het sy gekeer dat hierdie gevreesde woorde die blydskap so uit haar lewe uitsuig. Maar hoe het sy dit reg gekry? Deur haar gedagtes te beheer. Jy weet dit waarskynlik, maar vir ingeval jy dit nie weet nie, is ek so bly dat ek die goeie nuus nou aan jou kan oordra. Jy kan kies waaraan jy dink. Jy het nie die plek waar jy gebore is of die dag wat jy gebore is gekies nie. Jy het nie jou ouers of jou broers of susters gekies nie. Jy bepaal nie die weer of hoeveel sout daar in die oseaan is nie. Daar is baie dinge in die lewe waarin jy geen keuse het nie. Maar die belangrikste aktiwiteit in jou lewe val binne jou beheer
Jy kan kies waaraan jy dink. Jy kan die lugverkeerbeheerder wees van jou gedagtewêreld, so op die lughawe. Jy sit in die beheertoring en jy kan die verkeer in jou gedagtewêreld heeltemal reguleer. Gedagtes wat so bokant jou kop sirkel, wat kom en gaan. En as een van hulle land, is dit omdat ek en jy daarvoor toestemming gegee het. En as dit weggaan, is dit omdat ek en jy die opdrag gegee het. Ons kan ons gedagtes kies. Nou daarom redeneer die wyse Salomo in Spreuke 4:23, bo alles, wees versigtig wat met in jou hart aangaan. Wat jy dink, bepaal alles wat jy doen. So wil jy môre gelukkig wees, dan saai dan vandag reeds die saad van blydskap. Tel jou seëninge, memoriseer 'n Bybelvers of 2, bid, sing lofliedere, bring tyd deur saam met mense wat jou bemoedig. Wil jy môre se ellende waarborg? Ploeter dan vandag in jou gedagtes rond in die modderpoel van selfbejammering en skuldgevoel en bekommernis. Verwag die ergste. Neem jouself kwaadlik. Dink weer en weer aan alles waaroor jy spyt is en kla saam met die wat kla. Gedagtes hou gevolge in. Om van jou angstigheid en kommer verlos te word, het jy 'n gesonde gedagtewêreld nodig. Jou uitdaging is nie werklik jou uitdaging nie. Jou uitdaging is die manier hoe jy na die uitdaging of daaroor dink. Jou probleem is nie jou probleem nie, maar dis die manier waarop jy daarna kyk. En Satan weet dit. Die duiwel speel heeltyd met ons gedagtewêreld. Hy vul die lug met vliegtye wat niks anders dra as vrees en bekommernis nie. En hy doen sy bes om my en jou te oortuig om hulle te laat land en 'n bose vrag van allerlei vreesgoeders in ons gedagtewêreld te kom aflaai. Hy kom soos 'n dief, hy kom en hy steel en hy verwoes. Johannes 10 sê dit presies so. Hy bring net ellende en verdoemenis. En teen die tyd dat Satan klaar was met Job, was hy siek en alleen. Die duiwel is verhoop soos wat termiete vir 'n boom is. Hy sal jou van binnekant af opvreet. Hy sal jou lei na 'n plek waar die son nie skyn nie en hy sal jou daar los. Hy sal jou probeer oortuig dat hierdie wêreld het nie eens 'n venster nie. Geen moontlikheid vir lig om deur te kom nie. Om gedagtes te oordryf, te oorbeklemtoon, buitensporig op te blaas en irrasioneel te laat word. Dis die duiwel se speelveld. Niemand sal my ooit lief hê nie. Dis die einde van alles vir my. Almal is teen my. Ek sal nooit gewig kan verloor nie en ek sal nooit my skuld kan afbetaal nie of vriende kan hê nie. Watter droewige en monsteragtige leuns is dit nie. Geen probleem is onoplosbaar nie. Geen lewe is onredbaar nie. Niemand se lot is verseël nie. Niemand is onbemin of onbeminlik nie. Maar Satan wil hê ons moet so dink. Hy wil ons so in die moeras van angstigheid en negatiewe gedagtes los. Satan is die meester van neerlag. Maar hy's nie die meester van jou gedagtewêreld nie. Jy het 'n krag wat hy nie kan verslaan nie. Jy het vir God aan jou kant. Daarom vul julle gedagtes met alles wat waar, eerbaar, skoon, suiwer, lieflik en lofwaardig is. Die woord wat hier met vul vertaal is loukizomai. Sien jy die stam van die Afrikaanse woord in hierdie Griekse woord? Ja, logika. Want Paulus se punt is eenvoudig. Bekommernis word die beste met helder en logiese denke beveg. Nou ons heel waardevolste wapen teen bekommernis weeg minder as 2 kg en sit hier tussen ons ore. Dink oor die dinge waaroor jy dink. En so werk dit. Ontvang 'n oproep van die dokter se spreekkamer en die boodskap is duidelik en onwelkom. Die dokter het na die uitslae van jou toetse gekyk en wil hê jy moet inkom spreekkamer toe sodat hy met jou kan praat. En net so vinnig soos wat jy sê, o gids, staan jy voor 'n keuse. Bekommernis, vertroue. Nou bekommernis sê, ek's in die moeilikheid. Hoekom laat God hierdie slegte dinge toe dat dit met my gebeur? Word ek nou gestraf? Ek moes seker iewers iets verkeerd gedoen het. Nou hierdie soort oproepe eindig nooit goed nie. My familie het 'n geskiedenis van tragedie. Ek weet dit nou al. Nou is dit my beurt. Ek het waarskynlik kanker, artritis, geelsig. Raak ek blind? My oë is jy's 'n bietjie dof die afgelope tyd. Dalk het ek 'n gewas op die brein. Wie sal die kinders grootmaak? Wie sal die rekeninge betaal? Ek gaan arm en eensaam sterf. Ek is te jonk vir so 'n ramp. Nou as jy nie reeds siek is nie, sal jy siek wees teen die tyd wat jy by die dokter se spreekkamer aankom as jy al hierdie gedagtes oordink, want bekommernis rem 'n mens af, sê Spreuke 12:25. Maar daar's 'n beter manier om oor dit te dink.
Voordat jy jou ma of jou lewensmaat of jou bure of jou vriend bel, praat met God. Nooi hom om die probleem saam met jou te hanteer. Ons neem ook elke gedagte gevange om dit aan Christus gehoorsaam te maak, sê 2 Korintiërs 10:5. Sit eenvoudig boeie om die skuldige gedagte en sleep dit voor die een aan wie alle gesag behoort, en dis Jesus Christus. Jesus, hierdie bekommernis, hierdie negatiewe gedagte het sy pad in my gedagtes opgewurm. Kom dit van U af? Nou Jesus, wat niks anders as die waarheid kan praat nie, sê nee, gaan weg Satan. En as die onderskeidende, helder denkende lugvaartbeheerbeampte van jou eie gedagte wêreld, weier jy dat hierdie gedagte vir een oomblik jou dag of jou vrede in beslag neem. Eien elke Bybelbelofte waarin jy kan dink vir jouself toe en neem dit jou voor om nog 'n paar te ontdek. Hou aan hierdie lewe redders vas, want dis presies wat hulle is. Moenie een gedagte aan Satan afstaan nie. Moenie sy leuns verwelkom nie. Staan dis vas deur waarheid as 'n gordel om julle heupe te dra. Weerstaan die begeerte om te oordryf, te oorbeklemtoon, om irrasioneel te dink. Fokus op die feite en niks meer nie. Die feit is, nou die dokter het jou gebel. Die feit is, sy nuus sal goed of sleg wees. Al wat jy kan doen, is bid en vertrou. En dis dan wat jy doen. Jy stap by die dokter se spreekkamer in, nie te neergedruk deur jou bekommernis nie, maar regop gehou deur jou geloof. En watter een verkies jy? Jy sien, geen probleem is onoplosbaar nie. Geen lewe is onredbaar nie. Niemand se lot is verseël nie. Het jy al hierdie vrede ervaar? Nou, Christine Taylor sy het hierdie kalmte ontdek. Sy en haar gesin het onlangs weer na Rebecca se dokters gegaan. 7 maande vroeër het Rebecca skaars aan die lewe gebly. Nou, eendag voor haar 13de verjaarsdag, was sy lewenslustig en vol energie. Sy het 'n merkwaardige 13 kg opgetel. Haar gesondheid was besig om te verbeter. En die hospitaal het haar genoem 'n wandelende wonderwerk. Nou, Christine skryf, ek het hierdie interaksie met 'n stille gevoel van verwondering dopgehou. Dit is maklik om God te prys wanneer alles voorspoedig gaan. Maar dit was in my tyd van grootste nood dat ek die Here se teenwoordigheid om my voel vou het. En dit was in daardie hartverskeurende oomblikke dat ek geleer het om te vertrou op hierdie God wat die ondenkbare krag te midde van my ondenkbaarste pyn voorsien. God sal jou ook help, my vriend. Bewaak jou gedagtes en vertrou volkome op die Vader. My eenvoudige gebed is dat jy sal ophou soek en sal hoor hoe die Here, die bron van liefde, liefde self oor jou sing. Dalk kan jy dit nie glo nie, dalk wil jy dit nie glo nie, maar vat dit. Hoor wat hy oor jou sing. Vanaand se sekelmaan is net vir jou. Mag hy dans tot in jou hart en sy arms om jou vou. Want as hy kom praat, so eenvoudig sê, hoe diep my liefde hier binne vir jou lê. En mensekind, ek weet, jou hart is broos. Van die twyfel trek jou skeel en jy's leeg en moedeloos. Maar as jy my oor vir 'n oomblik sou kom leef, sou jy 'n bruid sien in wit gekleed. En weet jy wie dit is? Kan jou hart siel begryp, na wie ek verlang? Dit is jy, my bruid nieuwheid.
een kyk van jou oor en die houtse pyn verdwyn, want dit is jou geliefde van my sy, ek sien by jou, in jou, om jou net lief te hê. En al sou jy ook die deur in my gesig te slaan en die leuns bly glo dat ek net nie bestaan, sal ek nog steeds my liefde vir jou kom wys.